Dag sê boere. Vandag is ek saam met Dirk hier en ons praat oor twee siektes wat geweldige vrektes in skape veroorsaak. Namelijk bloednier en bloeddarm. Hierdie siekte word veroorsaak deur gifstowwe wat deur die kieme Clostridium perfringens A en Clostridium perfringens D afgeskei word. Nou hierdie kieme kom normaal weg in die darmkanaal voor. Maar onder sekere omstandighede vermeerder hulle vinnig en vergiftig die skaap eintlik. Nou, ons kry die oorsake dat ons hierdie diere te veel proteïene te vinnig voer as ook koolhidrate. Ons kan dit ook kry dat diere onder stres verkeer, dat daar nie genoeg rivoer is nie, dat die waterkwaliteit nie goed genoeg is nie. Maar ons kan dit ook kry as ons die skape doseer of as hulle koksidiose het. Nou wat moet ons doen? Ons moet hulle voorkomend inent teen hierdie twee klosteridiale siektes. Nou daar is verskeie entstowwe op die mark beskikbaar. Ons kry die multiklosteridiale entstowwe as ook die wat enkel antigene het. As ons die diere die eerste keer inent, moet ons hulle 'n kragdosis gee. Dit is geïnaktiveerde entstowwe, so ons kan dragtige ooie as ook jong skape spuit. As die ooi ingeënt is, dan word die lammetjie beskerm deur die biesmelk. So werk saam met jou konsultant, jou veearts uit presies hoe dit by jou bestuursprogram inpas. Kyk mooi na jou skape. Lekker boer!